Tree versigtig op. Tree versigtig op. Ek en jy moet versigtig optree. Paulus sê dit in Efesiërs 5 vers 15 en 17. Wees baie versigtig hoe julle optree. Ek en jy moet baie strategies optree. Jesus sê ek stuur julle soos skape tussen die wolwe uit. So wees daarom versigtig soos 'n slang en opreg soos 'n duif. Met ander woorde, daar moet strategie wees in ons benadering hoe ons met die wêreld interaksie. En ons praat nou van verlore mense. Ons praat nou van mense wat nie Jesus ken nie. Ons moet baie mooi dink hoe ons gaan optree. Soos Paulus, loop tussen die altare deel en kry 'n koneksie met die wêreld en deel Jesus met hulle. Ons moet strategies doen. Ons moenie dom wees nie. En daarom, julle sal gaan kyk deur my Facebook page. Vanoggend se preek is nie daarop nie. Gaan kyk hoeveel keer spreek ek die wêreld se sonde aan en vertel vir hulle hoe sleg is hulle op my Facebook page. Jy sal dit nie daar kry nie. En oorie, as jy nog nie 'n vriend is met my nie, jy verloor uit, kom maak vriende met my. Nie rarig nie, maar ek sal graag vriende wil wees. Dit help nie ons spreek die kollektiewe groep aan nie. Want die kollektiewe groep bestaan uit 'n klomp individue. En as ek julle as groep afronteer, verloor ek die voorreg om met die individu te praat. En ons moet strategies werk. As ons kollektief praat, dan moet ons praat slegs oor die kruis van Jesus. As ons met die individu praat, en die Here lei die gesprek so, dan kan ek die sondige leefstyl uitbring en wys hoe die Here ons wil red. As die Here vir die geleentheid gee om dit te doen, gebruik dit. Maar moenie die kollektiewe groep sommer net gaan aanspreek en met Rambo wees en probeer oorlog maak nie. Want dis nie wat die Here ons roep nie. Ons moet Jesus op die tafel sit, nie die sonde nie. Maak dit sin wat ek vir julle probeer sê? Oké, okay, so wees versigtig. Ons fokus is nie sonde en oordeel nie, ons fokus is Jesus Christus.